Stuur vir my die wetenskaplike bewyse wat vir my sê dat 'n kind groente moet kry. Jy sien, ons is grootgemaak, jy moet jou groente eet. Wat jy geweet, daar's geen essensiële nutriënte wat jou liggaam nodig het, wat eksklusief is tot groente nie. Wat dit beteken is, as jy die karnivoor dieet reg doen, is al die voedingsstowwe wat jy jou liggaam nodig het, al die boublokkies vir jou brein, vir jou spiere, vir jou hare, jou naels, jou bene, is binne in die karnivoor dieet. Daar's nie 'n enkele voedingsstof wat tekort is in die karnivoor dieet nie. So, as jy my kan sê, wat is daardie wonderbaarlike gemiste voedingsstof wat in plante is, wat 'n mens moet eet, wat nie in die karnivoor dieet is nie? Laat weet my, stuur vir my die bewyse. Ek maak hierdie video al 7 jaar lank. Niemand kan sê wat is daardie voedingsstof wat ons kort nie, want ons kort niks nie, maar kom ek noem vir jou 6 goed wat in die karnivoor dieet is, wat eksklusief is tot die karnivoor dieet, wat nie in groente is nie, wat absoluut essensieel is. Carnitine, afkomstig van 'n aminosuur vir energie. Taurine vir jou brein, jou senuwees, dis 'n aminosuur. Vitamiene B12 kom net in die karnivoor dieet voor. Cholesterol. Elke selletjie in jou liggaam het cholesterol nodig. Jou selwande is gemaak van cholesterol. Jou brein bestaan 'n groot gedeelte uit cholesterol uit. Dit bestaan nie in plante nie. Die 5de ding is kollageen. Kollageen is so belangrik vir jou bene en dit kom net voor in dierlike produkte. Al die ander goed, soos kalsium, wat hulle altyd sê, is vreeslik hoog in plante. Ja, dit is. Maar dit is gebind met planttoksines wat die absorpsie daarvan verhoed. Vleis het ook kalsium. En dan is daar kreatien, wat eksklusief is tot die karnivoor dieet. WhatsApp my, doen karnivoor keto word coaching, doen karnivoor reg, anderster gaan dinge sywaarts. As jy karnivoor reg doen, loop dinge reg en jy raak ontslaaf van jou insulienweerstandigheid. En ja, kinders kan absoluut die karnivoor dieet doen. Ons het baie voorbeelde daarvan op ons coaching van jong kinders wat die karnivoor dieet doen met sukses. Wat interessant is, die mens is die enigste spesies wat twyfel wat om vir sy kind te gee. Enige ander spesies gee vir sy kind, sy kroos, dieselfde kos as wat hy eet. Maar somehow dink ons karnivoor is goed vir groot mense, maar is nie goed vir kinders nie. Nee, is nie waar nie. WhatsApp my. Ek coach al 6 jaar op die karnivoor dieet en jy kan my op jou WhatsApp hê. Ek kry 200 plus resepte, accountability partner in my. Ons doen nou Sondag die neuropatie bootcamp. Daar's opvoedkundige bootcamp en mindset bootcamps.